Dis 'n aand wat ek gehoop het, waarvoor ons almal gebid het, ons die voorreg sal hê om hierdie getuienis te kan lewe. Maar in ons harte was ons, as ons 100% eerlik moet wees, ook bang dat hierdie aand nooit sou aanbreek nie. Dat ons dalk 'n ander realiteit sou gehad het. Maar vanaand, Vader, wil ek vir U al die eer gee en al die lof gee vir 'n God wat nog wonderwerke doen. Dankie dat Chantel vanaand by ons is. Dankie dat sy hierdie woord van hoop vanaand met ons mag deel. En dankie, Vader, dat U die God is wat gister genees, vandag genees en môre nog steeds genees. Mag vanaand 'n soet lofoffer wees in U ore. Mag hoop vanaand weer vasgevang word in U kinders se harte. Dis my gebed en my wens, my begeerte in Jesus naam. Amen. Amen. Chantel, verskriklik baie dankie dat jy hier is vanaand en welkom by ons. Dit is 'n voorreg om jou hier te mag hê. Dis die eerste keer dat ek en jy op 'n professionele platform sit. Gewoonlik sit ek kuier ons. Ja, gewoonlik kuier ons twee op 'n hospitaalbed. As ek hoor sy's in die hospitaal, dan sê ek van dis dan weer tyd vir 'n kuiertjie. Dan moet ons net maar weer 'n plan maak om te kuier. En ek laat altyd so welkom voel, want sodra sy daar instap, dan begin ek op te bring. Dan moet sy gaan uitgooi en skoonmaak en alles. Goeie vriende. Elke keer as sy daar instap, dis die effek wat sy gehad. Dis die effek wat ek op haar gehad het. Sy maar kom vertel gou 'n bietjie vir ons. Ons twee ken mekaar nou al van einde 2001 het ons die eerste keer ontmoet. Toe het ons paai eers bietjie geskei en ons het kinders gehê en alles, en toe het ons paai weer teruggekom by mekaar. En by Sondagskool. Ja, aan Amonei en of haar oudste en my jongste een verskil net 'n jaar. So hulle was in dieselfde Sondagskoolklassie. So dit is waar ons maar weer begin het. Ja, daar van af het ons weer saam gekuier. En it's amazing hoe, ek dink mense raak soms bederf as jy mekaar by die kerk sien op 'n Sondag. Maar ek dink, vriendskap word getoets wanneer daar nood is. En ek is nou nie eintlik iemand, as ek moet eerlik wees, wat van siek mense hou nie. Maar vir een of ander rede het die Here my oor jou pad gebring en het ons twee nou al so, ek wil amper sê so 2,5 keer 'n journey gehad waar daar slegte goed in jou lewe gebeur het. Wanneer het kanker die eerste keer aan jou deur kom klop? Ek is in 2016, Januarie 2016 gediagnoseer met borskanker. Ons was op 'n boottrip op die NEC. Elaine, een van my vriendinnetjies is hier, ons was saam met hulle. En ek het in my man se arms gelê, maar andersom as wat ek by die huis lê. En sy hand was so onder my bors en hy sê toe vir my, maar wat se knop is dit? En ek sê, nee, ek weet nie, en ek voel, en toe het ek 'n knop in my linkerbors. Toe ons teruggekom het, het ek 'n afspraak gemaak by Prof Appelstad. Ek is soontoe, op die 29ste Januarie het hulle vir my gesê, dit is borskanker. Ek wil nie dadelik vir my kinders vertel het nie, want my oudste dogter, wat in matriek was, net toe ek gediagnoseer is, en die jongste enetjie is graad 6, het daai aand uitgegaan, sy is vensters toe in Stellenbosch, en sy is nie 'n uitgangkind nie, so ek wou nou nie haar aand gespoil het nie, ek wou gehad het sy moet maar uitgaan en het geniet. Maar dit was moeilik, want om in jou kinders se oë te kyk en vir hulle te sê, hulle het geweet van die knop, en hulle het geweet ek het die afspraak gehad, maar hulle het nou obviously nie geweet wat die uitslae was nie. En ek het hulle die volgende oggend vertel, en ek het hulle een vir een vertel, omdat hulle so groot ouderdomsverskil het, praat jy maar anders. En my jongste enetjie het dadelik vir my gesê, toe ek vir haar sê, dit is kwaadaardig, toe vra sy vir my, is dit kanker? Toe sê ek, ja, dit is. Toe vra sy vir my, nou gaan mamma doodgaan. Toe het ek net vir haar gesê, mamma kan nie beloof dat ek nie sal doodgaan nie, want ek kan nie dit beloof nie, ek kan môre uitstap en in 'n kar-ongeluk wees, so ek kan haar dit nie beloof nie, maar ek beloof wel vir haar dat ek alles in my vermoë sal doen om hierdie te beklei, om 'n wenner aan die kant uit te kom. En dit was dit. Ek het dadelik met chemo begin na al die toetse. Ek het 8 chemo's gehad, waarvan 4 die rooi chemo was. Nou, sy ander naam is die Red Devil, en dit is baie van pas, want dit is 'n duiwel. Dit maak jou ongelooflik siek. 4 weke na my laaste chemo het ek 'n dubbelmastektomie gehad,
en 'n rekonstruksie. Ek het 'n tummy tuck gehad, so ek het 'n mooi plat maag en baie mooi boobs. Ek was 15,5 ure in theater, wat lank is, want jou immuunstelsel is al klaar, jy weet, swak, en dan nog 15,5 ure in theater. En 4 weke daarna toe begin ek met radiasie, so alles was 4 weke na die einde van iets anders te begin. En radiasie het ek 30 sessies gehad, 5 dae 'n week, maandag tot vrydag vir 6 weke. So op die einde van die dag is jy gedaan, jy's moeg, jy het regtig nie meer energie vir enigiets nie. Ek het einde November klaar gemaak met radiasie, en ons is toe die 15de Desember op vakansie, 'n lekker vakansie, ons is Thailand toe, so daar het ons, we celebrated life, love, remission, and matric finals. Amen. Ek moet sê, ek was baie jaloers geweest toe jy na Thailand toe gegaan het, maar toe ons die nuus hierdie jaar gekry het, ek vir jou nog gesê, dis een van die beste besluite wat jy in jou lewe gedoen het, om daai memories te kan vasvang saam met jou gesin. Maar terug na 2016, toe die jaar verby is, en jy is in 'n remissie, en jy het kanker oorwin, en jy het net gedink, dinge begin nou beter gaan met julle huisgesin, was jy in 'n noodlottige ongeluk, iets wat 'n fratsongeluk is. Wat het in 2017 met jou gebeur? Wel, ek is getoets vir die BRCA-geen, die borskankergeen, ek weet nie of julle daarvan weet nie. Angelina Jolie het dit ook gedoen en haar ma was. Dis hoekom sy gekies om 'n mastektomie te hê. As jy die BRCA-geen het, is geneties. Dit is oorerflik van geslag na geslag. So die dokters het voorgestel dat ek vir 'n hysterektomie gaan en my eierstokke ook verwyder, want die kanker kan binne 'n jaar versprei na jou vrouedele toe. Wat ek wel toe gedoen het in Maart 2017. En 3,5 weke daarna het ek begin werk, na 14 maande by die huis, na die hele kanker-episode. En ons lewe het net na normaal toe teruggekeer. Dit het vir my gevoel of alles oukei is, ek het kanker oorwin, my gesin is op trek, alles is op trek. Tot die 18de Julie, wat ek 'n dakinspeksie gedoen het, ek is assessor. Sy is die een as jou versekering 'n assessor uitstuur? Ek is die nice een. Ja, jy weet jy kry iemand se sy na jou huis toe. Maar ek was by jou assessor. Ek was al by haar assessor, so. Ja, toe het ek 'n dakinspeksie gedoen en ek van my een voet net op die dak gesit het, toe vou die heer, die een klip was nie reg in nie. Toe val ek af en ek land toe op my enkels en ek breek albei my enkels en skeer 2 ligamente in albei enkels ook. In my een voet, my linkervoet, het ek 2 beentjies in die enkel gebreek en ek het my tibia bo gebreek by die knie en die ander voet het ek 2 beentjies gebreek. So ek was vir 3 maande bedlêend, wat vir my verskriklik was, want ek kon niks myself gedoen het nie. My ma moes alles my gedoen het. Ek het in 'n hospitaalbed gelê in die eetkamer en ek moet sê, op daardie stadium was ek ongelooflik kwaad. Ek was regtig, my kanker kon ek aanvaar. Ek het goed daardeur gewerk, ek was nooit kwaad vir die Here nie, maar met my voete was ek kwaad vir die Here, want ek het net vir hom gesê, dink hy nie ek is deur genoeg nie, hoekom moet hy dit oor my pad bring? En nou in hindsight, as ek terugdink, dink ek het hy my probeer voorberei vir wat my gaan voorlê in 6 maande se tyd. So ek het daarom lank genoeg gehad om 3 maande in 'n bed te lê en niks vir jouself te kan doen nie. Ek het genoeg tyd gehad om te dink en vrede te maak en met die Here te gesels en te weet daar is tog 'n plan. Ek kan dit nou nog nie verstaan nie, maar ek sal eendag. Ek dink veral vir jou wat eintlik Chantel se persoonlikheid was 'n baie besige, aktiewe mens. En ek dink vir jou om onafhanklik, om afhanklik te gewees het van ander mense. Jy kon nie eers opstaan en self badkamer toe gaan nie. Ek was my ma 2 uur in die oggend bel, hulle bly in 'n woonstel langs aan ons, as ek toilet toe wou gegaan het, want ek kan nie op die komoot gekom het alleen nie. So as jy in die middel van die nag wil toilet toe gaan, moet jy iemand kry om dit te doen, en my ma werk nie, my man werk, so dit was beter om haar te bel as wat dit is om hom te bel. My bediende het my gebed was, sy het my geskrob van kop tot tone. Jy weet, 'n mens sê, jy kry skaam en goeders, maar op daai stadium, jy's in hulle hande, daar's niks wat jy daaromtrent kan doen nie, so jy moet maar
Gelukkig is ek nie 'n skaam persoon nie, so sy moes maar gewas het en sy moes maar geskrob het waar sy wou. Ek onthou die eendag het ek by haar gaan kuier en ek sê vir haar kom kuier, sy sê jy kan kom kuier, maar jy kan nie kom preek nie. Dit is met my voete. Ja, met die voete. Toe sê ek van dis reg, ek kom kuier, ek kom definitief nie preek nie, so ek is veilig daarso. Ek kom net kuier. Maar dit was 'n moeilike tyd gewees. Nee, ek was bitter kwaad. Een van ons ander pastore, Gerry, het ook daar ingekom en ek het vir hom gesê, as jy hierso is as 'n vriend, kan jy inkom, as jy hier is as 'n pastoor, draai om en loop weg, want ek gaan nie met jou praat nie. En eintlik was jou herstelperiode 'n bietjie langer gewees het, maar jy was haastig om terug te kom op jou voete, wat jy toe gedoen het, omdat jy 'n sterk vrou is. Ek dink ander mense sou 'n baie langer proses gehad het om te herstel, want Chantel is die tipe persoon, as sy haar kop op 'n blok sit, then she's gonna do it. Daar is, as sy besluit het, eintlik harde gat. Baie Ek kan dit gelukkig sê, want sy is lief vir my. Maar jy het terug op jou voete gekom, en jy was vasberade om aan te gaan met jou lewe, en jou lewe in volheid. En jou geloof het deur alles bly staan, alhoewel jy kwaad was, het jy nie jou rug gedraai op God nie. Jy het altyd... Ek het net met hom baie gepraat en gesê, maar hoekom? Hoekom het hy dit gedoen? Jy weet, 'n mens kan net soveel dinge hanteer, wat oor jou pad kom. Jy kan nie, jy verwag net dat iets nie binne 3 maande moet gebeur nie. En jy is toe oor daai hurdle, en is tyd weer vir 'n kanker-update. Jy gaan doen jou update, die dokter sê, praise God, jy is gesond. En Desember maand kom, en dit is tyd vir vakansie. Dit is nou Desember 2017, 7-8 maande, 9 maande amper gelede. Vertel ons wat het daai Desember vakansie gebeur. Ek was die September maand vir al my toetse, dis jaarlikse toetse waardeur jy moet gaan, en alles was skoon. Ek het nog in die onkoloogse kantoor gesit en sy het vir my gesê dat die kanker sal in elk geval nie so vinnig terugkom nie, so wees rustig. Ons is toe Desember op vakansie, ons is Eilandkraal toe, en ons was so 'n paar dae daarso, en op die 28ste Desember begin ek 'n hoofpyn kry, maar ek is redelik sensitief vir, as jy braai, die houtreuke sal my 'n hoofpyn gee, en ek is glad nie bekommerd daaroor nie, want vandat ek kan onthou sukkel ek met hoofpyn, as 'n tiener het ek migraines gekry, my ma kry dit, my sussie kry dit, so dit was glad nie vir my kommerwekkend nie. Ek het enige pil moontlik, ek het Adderall, ek het Nurofen, ek het Keteflam, ek het alles probeer. Niks wou hierdie hoofpyn wegvat nie, dit het naderhand in 'n migraine omgegaan. En op die 2de Desember het ons teruggery van Eilandkraal af. Die 2de Januarie het ons teruggery van Eilandkraal af. Albei my kinders of albei meisiekinders was saam met my in die kar, want my man het die surfboard so oor die voorste sitplek en agterste sitplek gehad en sy kar was verskriklik volgepak. En op daardie stadium, buite die hoofpyn, die migraine, was my sig belemmer, ek het spikkels gesien en my ore het gesy, so ek kon nie lekker hoor en goeders nie. Dit was heeltyd asof ons by die see was. En ek het in die kar geklim met die 2 kinders en ek het net die heel pad huis toe gebid, want ek het net gedink, die 2 kinders is saam met my in die kar, die Here moet asseblief net my oë wees en my konsentrasie wees, want ek kan nie hierdie pad huis toe aanpak nie. Ons stop toe by Peregrine, want ons het nie die oggend geëet nie, en toe ek wil uitklim, toe is ek heeltemal van balans af. Ek kon nie stap nie, ek kon nie loop nie, ek wou omgeval het, ek wou toe glad nie geëet het nie, hulle het net vir hulle takeaways gekry, het ons weer die pad geval, en toe ons by die huis aankom het ek glad nie, hulle eers gehelp uitpak nie, ek het net vir my maale hulle gaan sê, toe ek in die bed gaan klim, en daar het ek gelê, en die volgende oggend, toe my man in die kamer kom, toe sit ek regop, en toe kap ek my kop so teen die headboard, my kop was net, ek het gevoel of hy wil bars. Ek het eers die onkoloog gebel, sy my nie dadelik teruggebel nie. Toe hy vir my afspraak gemaak by die GP. Ek is toe vir 'n migraine inspuiting wat ook glad nie gewerk het nie. En daai middag het die onkoloog my teruggebel om te sê ek moet vir 'n MRI scan gaan, wat ek toe wel gedoen het. En die 5de Januarie kry jy toe uitslae van daardie scans. Ja, ek het eintlik die 4de Januarie het sy my teruggebel om vir my te sê dat my borskanker, hierdie gaan ek in Engels sê, ek kan dit in Afrikaans sê nie, the breast cancer is metastasized to the brain. Sy het my oor die foon gesê, ek het haar uitgevra, so dit is hoekom sy vir my gesê het, ek het dis terminaal, dis stage 4, ek het 3 tot 6 maande om te lewe,
met behandeling, sonder behandeling 'n maksimum van 2 jaar. Die volgende dag is ons na haar toe, die 5de Januarie, my man en oudste dogter is saam, en daar het Rika vir my gesê dat dis 'n doodsvonnis, daar's niks wat hulle vir my kan doen nie. Behandeling gaan dit bietjie uitstel, maar daar's geen manier hoe ek gaan regkom nie. Dit is terminaal, ek moet my sake in orde kry, en dit hou gewoonlik, jy's gewoonlik binne 'n jaar met behandeling, sal jy doodgaan. Ek weet nie eers hoe reageer mense op sulke nuus nie, as jy daar sit en iemand sê vir jou, ek weet enig van ons kan sterf enige tyd, maar as iemand vir jou sê, dit is nou so, wat was jou eerste gedagte, jou eerste gebed gewees in daai oomblik? Weet jy, jou eerste thought is obviously jou kinders. Jou kinders is jou grootste bekommernis. Ek meen, my oudste dogter, alhoewel sy op universiteit is verskriklik navas. Sy doen niks sonder my nie, sy bel my 10 keer op 'n dag. Sy sal vir my sê, wat dink ek moet sy vanaand eet? Jy weet, en sy is op boshuis, so sy bel my permanent, die kleintjie is net hoërskool toe. Ek was nie reg om hulle te laat gaan nie, en ek moet vir jou sê, toe die dokter vir my sê dat ek moet bestraling kry, het ek vir haar gesê, ek gaan dit nie doen nie. Ek is bang my persoonlikheid verander, ek is bang ek verander, ek het al 2 mense ervaar wat aan breinkanker dood is, en hulle persoonlikhede het heeltemal verander, en al 2 het aggressief geraak. So ek het net gesê, as ek 6 maande oor het om te lewe, gaan ek nie dit aan my kinders doen, dat ek hulle heeldag gaan verskree en goeders nie. En die dokter het eintlik vir my gesê, dat as ek nie die bestraling kry nie, gaan ek 'n persoonlikheidsverandering hê. En dit kan enige manier gaan. Party mense raak sagter, ander mense raak meer aggressief. En ek moet vir jou sê, toe ek in my, na ek gesê ek gaan nie vir behandeling nie, ek is moeg vir beklei, ek is moeg vir pyn, ek wil nie hierdie pad stap nie, het ek opgekyk en ek het in my man en my dogter se oë gekyk, en net daar het ek besef, maar dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor hulle. Ek moet alles in my vermoë doen, om vir hulle te kan sê, dat ek het probeer. As dit werk, werk dit, as dit nie werk nie, dan werk dit nie. Maar hoe berei jy kinders voor, en 'n man voor, op 'n leeftyd sonder 'n ma? Jy weet, 2 meisiekinders wat 'n ma gaan nodig hê. Die jongste enetjie het net begin menstrueer, sy het November maand begin menstrueer. Jy weet, sy het 'n ma nodig, jy praat nie sulke goeders met jou pa nie, dis 'n ma, hulle het 'n ma nodig. So, die eerste gebed wat ek gebid het, is Matteus 26 vers 39, en dit is, My Father, if it is possible, let this cup pass from me, yet not as I will, but as you will. And I also ask the Lord to give me enough time to complete the things that I need to do, everything that is necessary, your will, things that you take for granted, your medical aid, your bills, my kids' photo albums, which was 8 years behind. I haven't done it for 8 years. Because you think you've got time, to face death and mortality at the age of 46 is not something that you can deal with. You can't comprehend it. I know everyone has to face mortality, and we know we are going to die. But when they put a time frame on it, it's a different story, because you think, have I done enough? Have I done enough to let my kids grow up to be decent human beings? Have I done enough for my husband? So it's really, I was prepared for it. I said that I'm not going to be here, I'm going to be the person that dies, so I'm leaving them behind, but how do you prepare them for death? En vir ons as vriende was dit 'n skok. Die 7de Januarie, en ek het die WhatsApp op die skerm, kry ons van Chantel die boodskapie wat sê, Good morning dear family and friends, it is with great sadness that I write this note to you, once again from a hospital bed. During our holiday, I started developing a severe headache. No tablet could break it. On our return home, I consulted with my oncologist. She immediately requested an MRI scan of my brain. The results, not very good. My cancer has spread to the brain. The prognosis, without treatment, 3 to 6 months.
with treatment, a maximum of 2 years. En dis wat sy vir ons op daardie stadium vertel het, ons het later gehoor, soos sy gesê het, dat hulle gesê het, sy sou nie eers vanjaar Desember sien nie. I'm telling you all what the medical prognosis is, but I know we serve a great God, and with Him all things are possible. Please keep us in your prayers. How do one prepare your children and husband, who are my life, for a life without a mother and a wife? My babies are so young and know nothing about life. I will teach them everything until the very end. A quote Jenna told me, don't feel sorry for the one dying. Feel sorry for the ones left behind. As always, nothing but love. En ek onthou, ek het daai dag gesit. Ek lees die SMS in die lyn. Ons gemeenskaplike vriendin het my geskakel en sy was in 'n toestand. En ek het weer die SMS gelees en ek kan nie, ergens is die woorde verkeerd, dit kan nie wees nie. Daar, mense aanvaar nie dood so nie, en die van julle wat 'n verhouding met my staan, weet, ek het 3 jaar terug ook 'n vriendin in die dood afgestaan. En het is amazing hoe selfsugtig die natuur is, want my eerste gedagte was weer, Here, U kan dit nie weer aan my doen nie. Ek is klaar deur dit 2 jaar terug, en dan dink jy die gedagte, dan dink ek, sjoe, Annette, jy is so selfsugtig. Jy is nie die een wat kanker het nie, maar jy stres oor jou eie gevoelens. En ek het daar begin bid en ek het gesê, weet wat Here, ek aanvaar nie hierdie diagnose nie. I'm actually not going to do this again. I'm done with this. En so selfsugtig, en ek weet nie of ek het ooit vir jou gesê het nie, dink ek het vir Elaine gesê, definitief vir Matthys, het ek toe op 'n stadium gedink, dink ek, weet wat, ons is nie meer dieselfde gemeente as hulle nie. This is actually not my problem. I don't have to get involved. I can actually protect myself from this. Want sy het 'n pastoor, en sy het 'n pastoorsvrou, en hulle kan haar omsien. Ons is pelle, sy gaan my nie mis nie, daar gaan genoeg mense wees wat haar in hierdie journey gaan ondersteun. En die Here dadelik op my hart kom net toe sê, I've called you. En sê ek, ja Here, U het my geroep, maar nie my vir Chantel nie. Dis mos nie waar ons is nie. En ek het toe gaan stil raak, en 'n ander vriendin vir my het gesê, vra vir die Here, hoekom jy in Chantel se lewe is. En ek het gaan stil raak, en die Here het vir my gesê, to bring hope and to bring joy. En van daai dag af het ek besluit, tot op die laaste oomblik, vir die res van my lewe, sal ek joy in jou lewe bring, ChantelvdBergh. En ek sê jy laat lag, en ons sal simpel goed doen, en julle gaan sien, ons het simpel goed ook gedoen, maar dit is my purpose. Daar is prayer warriors, daar is mense wat beklei, daar is mense wat die skills het om vir jou behandeling te gee, but my purpose in your life is to bring joy and to bring hope, om lewe te spreek, en te bly glo in 'n God wat jou 100% kan genees. 10de Januarie stuur ek vir haar SMS terug, en ek sê vir haar, goeiemôre, vandag skyn die son en dis 'n pragtige dag. Vanoggend is ek vol hoop. Weet jy wat, Chantel? God was al reeds saam met jou hierdeur, en hy gaan dit weer doen. Hierdie is 'n stryd wat jy het, ja, dis teen vlees en bloed, maar daar was 'n geestelike aanslag. En die goeie nuus, soos jy weet, Jesus het beide reeds oorwin. Ek wil nie preek nie, al klink dit so, maar God's got this. So my gebed, that He will do this again. Met hoop het ek vanoggend wakker geraak. So, let the doctors do what is possible, and let God do what is impossible. Dat weet ek môreoggend kan kom inpop, geen gepreekery, beloof, en luister die mooi saam. En toe natuurlik het ek dood again vir gestuur, wat ons net maar ook gesing het. Wat ons almal was stom geslaan, maar wat meer interessant eintlik is, of verbasend is, die dokter was stom geslaan geweest. Nie eers die dokter kon verklaar hoe jy van 2 maande gesond na terminaal kon gaan in so 'n kort periode nie. Ja, Annette, dit is nogal sienitergend. Jy gaan sit by 'n dokter wat 'n spesialis is, sy's 'n onkoloog, en sy sit met haar hande in haar hare, en sy sê vir jou, dis onmoontlik, dit kon nie gebeur het nie. Want kanker volg gewoonlik 'n patroon. My kanker, my tipe kanker wat ek het, is geneig om te versprei, veral omdat ek die breinkanker ook het, maar dit gaan eers na jou longvliese, jou limfkliere,
jou ruggraat, jou pankreas en jou laaste jou brein. Terwyl ons daar was in haar spreekkamer, om raad te kry en die pad vorentoe te kry, het sy 5 ander spesialiste gebel, sy het ook iemand in Amerika gebel, en sy het vir almal my storie vertel en alles vertel, en nie een het geweet wat om vir haar te sê nie, almal het net vir haar gesê, maar dit is nie moontlik nie. En tog sit jy daar en hoor, jy is terminaal. So dit was nogal, jy verwag meer van 'n dokter, jy verwag nie 'n dokter wat vir jou gaan sê, maar dit is onmoontlik, dit kon nie gebeur het nie. Maar tot vandag is dit nog steeds 'n raaisel. Daar's 2 verskillende opinies. Die een dokter glo dat met my mastektomie, omdat ek so lank in teater was, het 'n routselletjie, soos hulle dit noem, losgeskiet en na my brein toe gegaan. So dit was September maand 2016. Rika, my onkoloog, glo weer dat dit van die begin af daar was. Hulle het dit net nie opgetel nie, want hulle doen scans van jou klein twinkie tot by jou kop. Die enigste scan wat hulle nie doen nie is 'n MRI. So sy vermoed dat dit daar was in 2016, hulle het dit net nooit opgetel nie. Sure. En Jamaica is toe, was nog die skool het nog eers begin op daardie stadium, sy is toe standaard 6 toe, Gemma was universiteit gewees. En deel van die nuus wat jy gekry het, is toe die dokters ook vir jou gesê het, hulle kan niks doen nie, die kanker was unoperable. En as ek reg verstaan het, hy vliesige vorm aan die buitekant, en hy het oral homself soos 'n kanker ingeweef, en hy het 'n dik laag agtergehad, maar maak nie saak na watter opsie hulle kon gekyk het nie, hulle kon nie opereer nie, is dit korrek? Dis korrek, dit was nie regtig 'n gewas nie. Ek het dit oralste in my membrane gehad. So as jy nou dink, membraan, ja. As jy nou dink hoe 'n brein lyk, daai vliesies tussenin is alles membrane, en dit was oralste. Daar was nie 'n plek in my brein waar daar nie kanker was nie, maar die membrane het op 'n plek aan my linkerkant, het dit verdik en 'n gewas gevorm van 3 centimeter. Dit is eers toe hulle besef dis die membrane, kon hulle die kanker verklaar, omdat my tipe borskanker gaan na membrane toe, maar hulle kon nie verklaar hoekom dit alles geskiep het en dadelik in my brein gaan sit het nie. Aan die onderkant waar my hoofpyne was ek verskriklik geswel. As jy op die scans gekyk het, was het omtrent 5 centimeter. Ja, aan die onderkant by my nek, waar ek geswel was. Dit is hoekom ek nie kon hoor en dit druk ook teen jou oor. Daar's gewasse wat teen jou oor druk en dan teen jou oortrom druk. Dit is hoekom dit my sig en my gehoor aangetast het. Maar dit is, jy weet, om daar te sit en te probeer uitfigure wat in jou brein aangaan is Grieks genoeg. En as 'n dokter nie weet wat aangaan, dan moet jy weet, ek weet nie. Daar's nie veel hoop as 'n dokter nie weet wat aangaan nie. Genadiglik vir ons almal, besluit jy toe jy gaan terugbeklei. Jy gaan behandeling vat en hulle toe onmiddellik met die hele proses begin. Maar dit was moeilik geweest want jou liggaam het nie goed reageer nie. Vertel ons wat die behandeling behels het, wat die pad vorentoe sou behels het. Dit is nogal, ek is die 13de Januarie, ek is van die 5de Januarie tot die 13de Januarie in die hospitaal opgeneem. Na ek haar geconsulteer het, toe sy met my gesê het wat die prognose is ek onmiddellik opgeneem. En terwyl ek op die drip was dit okay. Ek het met almal gesels, ek het gedink, dis 'n hotel. Ek het myself die Sondag uit die hospitaal uitgeboek, ek het by my skoonouers gaan eet, ons het na huise gaan kyk, ek is terug hospitaal toe. En toe hulle die volgende Vrydag, jy was daai dag daar, toe hulle die volgende Vrydag begin om my van die drip af te haal en op tablette te sit, om huis toe te stuur, toe ek begin sleg voel en ek was te mekaar en goeders en ek het die hele tyd vir Annelie gesê, maar ek voel nie reg nie, ek voel nie lekker nie. En ek is die Saterdag huis toe, ten spyte van die feit dat ek vir die dokters gesê het dat ek nie lekker voel nie. En daai paar dae was ek verskriklik sleg. Ek het nie geweet waar ek is nie, ek het nie geweet wie ek is nie. Ek het gehallusineer en het my op oxytocin gesit. Nou as julle, ek meen enige verslaafde in Amerika is altyd van oxytocin. Ek het maanmannetjies teen die mure gesien en ek het op die dakgoeders gesien en ek was glad nie by my volle positiewe nie. Toe ek die dag vir my eerste bestraling gegaan het, dit was die 18de Februarie, my dogter het alles gereël, ek het geslaap, sy die bestraling afdeling gebel om te hoor, wanneer begin ek nou? My ma, ons lag nou daaroor, maar sy het my probeer wakker kry die oggend en sy kon nie. Ek het nie wakker geword nie. Sy het my Boetpieks gevoer en ek weet het nie vir haar gesê, dis lekker.
Maar terwyl sy my Weet-Bix voer, raak ek aan die slaap tussen die lepels vol. En Jen het my op 'n manier in die stort gekry, ek weet nie of sy my gesleep het of gedraad of wat het nie, maar ek onthou my ma en sy het weerskante van my gestaan in die stort, want ek kon nie regop staan nie. En hulle het my probeer stort, ek weet my ma het vir my gesê, maar hoekom wil jy stort? En ek het vir haar gesê, maar ek gaan nie vuil na 'n dokter toe nie, ek moet stort. En Jen het my na my eerste bestraling toe gevat. Sy het 'n klein, ek noem die karretjie Noddy, dis so 'n klein Sirion karretjie, en ek het op die agterste sitplek gelê en slaap, en elke keer as sy briek getrap het ek van die sitplek afgeval en hande 4 voet tussen die 2 sitplekke gaan staan, en ek het nie die krag gehad om op die sitplek te klim nie, so sy moes elke keer gestop het, uitgeklim het, my opgetel het en verder gery het. En toe ons by die onkologie afdeling inkom, toe het sy my in 'n rolstoel ingestoot, wat ek kon glad nie geloop het nie. En ek onthou ek het so skuins gesit, want ek kon glad nie regop sit in die rolstoel nie. En die volgende oomblik, toe sien my onkoloog my, toe spring sy op van haar sitplek, kom na my toe aangeloop en sy sê, wat is fout met jou? Toe sê ek vir haar, ek weet nie wat is fout met my nie, ek voel net verskriklik. Ek kan nie vir jou beskryf hoe ek voel nie, maar dit voel heeltyd of ek sweef, of ek nie hier is nie. En die ergste van alles is my jongste dogtertjie is 2 dae vroeër hoërskool toe. En ek het niks daarvan gehad nie. Ek het die Dinsdag aan, die skool het die Woensdag begin. Ek het die Dinsdag aand na openingsaand toe gegaan. En tydens die saalbyeenkoms het ek teen my man se skouers gelê en ek het geslaap. En na die saalverrigtinge toe hulle nog besig was met die kinders, het ek kerk toe gegaan en op die agterste sitplek gaan lê en ek het geslaap. Die volgende dag wat sy skool toe is, moes haar sussie alles doen. Sy moes haar reg kry vir skool, sy het haar lunch gepak, sy het haar klere gemerk, haar boeke gedoen, sy het haar by die skool gaan haal in die middag. Weet jy, dit is my gevoel of ek net nie, ek gee net nie om, hulle moet maar doen wat hulle moet doen, of sy nou reg skool toe gaan en of sy halfkaal skool toe gaan, ek is nie in beheer daarvan nie. So Jenna het baie vinnig die ma-rol oorgeneem. Gelukkig was dit nie lank nie, want sy die 5de Februarie met die universiteit weer begin, so is net van die 18de Januarie tot die 5de Februarie wat sy alles vir haar sussie gedoen het. Maar dit was ook 'n stryd om haar terug te kry by die koshuis, want sy het gevoel, sy wil nie teruggaan nie, sy wil soos 'n sabbatical vat, want sy mors kosbare tyd wat sy saam met my kon gehad het. En dit was my verskriklik moeilik, want jy weet wat sê jy vir 'n kind wat by jou wil bly? Ek het net heeltyd vir haar gesê, maar dit kan 3 maande wees, dit kan 6 maande wees, dit kan 1 jaar wees, dit kan 20 jaar wees. So sy kan nie haar lewe op halt sit as gevolg van my toestand nie. En die grootste geskenk wat sy in elk geval vir my kan gee, is om haar studies te voltooi en op haar lewe te konsentreer. Dit was my belangriker as haar wat op my wil konsentreer. So ja, dit is 'n moeilike pad, maar gelukkig onthou ek nie veel nie. Ek het nou eendag gesê, the Lord is blessed me with a slight case of amnesia. Ek weet ek was verskriklik siek op stadiums, maar ek kan nie onthou hoe siek ek was nie, en ek dink dit is moeilik vir die mense om jou, want hulle sien dit, en hulle weet nie of jy gaan gesond word of nie, maar ek het tog heeltyd geweet, dat die Here is in beheer en die Here is met my. Ek het dit nooit getwyfel nie, en ek sê, as jy nie geloof het nie, weet ek nie hoe kom jy deur so iets nie. Jy kan nie, jy kan dit vir geen mens beskryf nie, en sonder geloof, waar hou jy vas? Wat is vir jou belangrik? Wat hou jou staande? So, jy weet, dit bring jou nader aan die Here, want in die vroeë oggendure of in 'n hospitaalbed, is dit al wat jy het. Almal slaap, jou gesin slaap. Jy kan nie alles met jou gesin bespreek nie, want jy moet sterk wees, jy moet wys, jy is die een wat in beheer is. En hulle maak staat op jou. Jy weet, my skoonmaat vir my gesê, hoe kan ek so sterk wees? Toe sê ek wel, ek het 2 keuses. Ek kan in 'n hoek sit en myself jammer kry en heeldag huil, of ek kan terugbeklei. Ek kan opstaan en terugbeklei en dit face. En ek dink tog, dit is hoekom my gesin ook so maklik daardeur gekom het, is omdat ek sterk was. Dis bitter min wat hulle my sien, huil het of sleg voel het, of jy weet, jy lê in die bed en my kleintjie sal net inkom en vir my sê, hoe voel mama vandag? En sê ek, mama is okay vandag. So, jy spandeer maar 90% van jou tyd in die bed. Maar dit is regtig net genade van bo wat jou staande hou en wat jou daar weer trek.
Wat het jou behandeling alles ingesluit? Het gepraat van radiasie en chemo, hoeveel sessies chemo het jy gehad? Altesaam met radiasie, jy het ozone ook gedoen. Ja, doen nou nog ozone. Ekskuus, ozone is alternatiewe behandeling, maar ek het begin met breinradiasie. Ek het 26 sessies gehad, dit was my brein en my ruggraat, hulle het dit gedoen. Dit was baie aggressief wat hulle gedoen het met jou. Die behandeling was baie agressief. Onmiddellik begin ook. Breinradiasie is iets wat ek glad nie wil onthou nie. Ek stoot dit uit my gedagtes uit so vinnig soos wat dit inkom. Want hulle maalde masker, 'n plastiek masker met sulke gaatjies in, om jou gesig tot hier by jou skouers. En dan as jy gaan vir die radiasie, dan het hulle nou die masker oor jou gesig en net jou neusgate is oop, niks anders is oop nie. Dan trek hulle die masker styf en hulle klip hom teen die bed vas. So elke maandag het ek vir 2,5 ure gelê, wat hulle plate en goeders moet geneem het en nuwe sessies moes gedoen het. En dit is verskriklik. Gelukkig het ek die vermoë om uit te zoom, ek raak aan die slaap of ek dink aan iets anders. So dit het relatief vinnig gegaan, die ander sessies, het was so 45 minute, het was net elke maandag wat nou langer was. Ek het 26 in totaal gehad, ook elke dag maandag tot vrydag. En hulle het 16 gedoen, 16 van my brein en my ruggraat en toe 10 net van my brein waar die gewas was. So daai was vinnig, dit was 10-15 minute sessie, so dit was baie vinnig. En ek het 4 chemo's gehad, die begin was die 12de April, die eerste ene was in die hospitaal opgeneem en het was nogal toevallig tydens die Color Conference. Toe ander die vir my sê, hulle doen 'n gebed vir kankerpasiënte, is die oomblik wat ek begin het met chemo. So daai presiese oomblik wat sy my ge-WhatsApp het, is die oomblik wat ek met chemo begin het. En ek sê ook, daardie Here ook in 'n mysterious way gewerk, want die oomblik wat ek begin het sy vir my gebid. Ek het 'n fotootjie daarvan. Arske, jy het daai fotootjie opgegooi. So by die Color Conference het hulle 'n spesifieke oomblik gehad waar hulle vir kankerpasiënte gebid het. En hulle het nagmaal bedien en jy kon enetjie vir jouself vat en jy kon enetjie vir 'n vriendin vat. En die kankerpasiënte het almal vorentoe gegaan en jy kon opstaan en in die gap staan vir 'n vriendin of 'n geliefde wat ook kanker het. En ek het gehuil daar en ek kon nie glo net ek kies, Here, hoe dat u weet wat waar my hart lê hierdie jaar. Laas jaar was dit gewees vir 'n vriendin wat moes swanger raak en sy het swanger geraak en die babatjie was gebore. Hierdie jaar is my hart by my vriendin wat kanker het en u kom en u skep 'n geleentheid waar ons in die gap kan staan vir ons vriendinne wat kanker het. En ek het die fotootjie geneem en ek het hom vir Chantel op daai oomblik met sy nou van praat, ge-WhatsApp en ek van gesê, vriendin, God's got this, don't worry about it. En dit was daai spesifieke oomblik gewees waarvan ons gesels het. Deur die hele proses was ons laf ook gewees. Ek dink ons Afrikaners het 'n mooi manier dat jy kan nie altyd huil nie. Soms moet jy maak nie saak hoe mislik dit gaan nie, soms moet jy 'n ding net deurlag. En ons was snaaks ook gewees by tye. Ek het die eendag toe het ek so 'n happy song gehad en ek gaan dit reg op die einde vir julle speel en ek sê vir haar vriendin, ek sê happy song en afsien kan die prentjie daai WhatsApp hier opgooi. En ek sê vir haar, ek sit sommer in die kar en dans. Ek hoop jy dans saam met my. En sy sê vir my, ontvoer my. Dan word ons sommer snottersdronk. Wat dink jy? Ongelukkig nog in die hospitaal met panorama saal C07. Nou antwoord ek 'n pastoorsvrou. Klink na 'n plan. Ek het 'n blou pryk vir jou, dan ontvoer ek jou. Hoe klink dit? Unnoticeable. Hey. Dan sê ek nie, wag. Net nou boek hulle my en jou by Stikland in. Kan nie dit die voorblad van die pastoorsvrou wat die pasiënt ontvoer en die snotters raak? Ons al behoorlik die Kaap wat die gesels het. Gelukkig het ons goeie pelle, Elyn sal ons uitboek en hulle sal as hulle ons arresteer. En ek dink sulke oomblikies is ook soms nodig, net om laf te wees. Ek weet uit my eie persoonlikheid, ek hou nie daarvan as iemand my bejammer nie, en ek weet jy dieselfde gewees. Hierdie mense wat kom sê, ek is so jammer, en net die hele tyd jou jammer voel, dus op 'n punt lekker, maar dan kom daar 'n stadium wat enough is enough. En ons het soms probeer net om laf te wees. Een van die ander hoogtepunte om nou van laf na ernstig te gaan,
is die 10de April gewees, waar ons 'n fantastiese WhatsApp van jou gekry het. Inteendeel, ek kan nie lekker onthou of die lyn my eerste gebel het en of die WhatsApp eerste deurgekom het nie. Maar die 10de April kry ons die volgende WhatsApp. Good morning. Very good news today. Onthou, hierdie dokter het gesê, you're not gonna make it. Come high, come low, you're not gonna make it. Ons kan jou lewe verleng en die kwaliteit lewe kon sy nie eers regtig beloof hoe dit gaan wees nie, want 'n dokter weet nie. En jy moet jou pasiënt probeer voorberei op die ergste en hoop vir die beste. So ewen die radiasie en alles, het die dokter nooit gedink dat jy gesond sou raak nie. Sy het net probeer your life prolong. Ek het elke keer vir haar gevra, as ek in die hospitaal was, dan vra ek vir haar, actually 2 dokters. Ons het Desember maand 'n vakansie geboek, voor ek siek geraak het. Dis my skoonpa se 70ste verjaarsdag en dis op die boot. Ons moet Durban toe vlieg en dan gaan ons Mosambiek toe. En ek het heeltyd vir haar gesê, maar gaan ek okay wees? Sal ek kan vlieg? Sal ek okay wees op die boot? Want ek is nou so van balans af, ek kan nie loop nie, ek lyk soos 'n dronkie in elk geval. En sy het vir my gesê, sy kan nie vir my sê nie. En na die tyd, in April maand, toe sy nou die radiasie, na die radiasie het ek 'n MRI laat doen, en dis nou 10 April se uitslae. Het sy vir my gesê, dat sy nie gedink het ek gaan Desember maak nie. Sy wou nie vir my gesê het nie, maar sy het in haar mind geglo dat ek dit nie gaan maak nie. En toe ek nydig met haar ontvangsdame praat, het sy vir my gesê, elke keer wat ek daar ingekom het, het Rika vir haar gesê, it's bad, she's not going to make it. So as jy dit vat, gelukkig het ek het nie geweet voor die tyd nie. Maar jy was wel bekommerd, want ek weet hoe ek voel, dan dink ek net, gaan ek in Desember maand dit kan maak? Gaan ek op die boot kan loop? Gaan ek kan vlieg? Jy weet, kan jy vakansie hou saam met jou kinders? Want laas Desember was ek verskriklik misselijk. Ek wou niks gedoen het, en ek net heel dag op die stoep gesit en die sons gekyk, dis al wat ek gedoen het. En toe kom ons 10de April WhatsApp in. Good morning, very good news today. According to the MRI scan, the 3 centimeter tumor I have on the left side has been reduced to 1.2 centimeters. There is still swelling, brain swelling, but compared to the previous scan in January, a vast improvement. Blood works are good, sugar a little high, but normal occurrence when using cortisone. Eerlikheid, en hierdie vrou het cortisone geëet asof dit stapelvoedsel was. Dit is binne 84 punte, 48, net so baie. Ontsaglik baie. Sy het later, ek sal nooit vergeet nie, ek het die eendag ingestap by die hospitaal, en as ek nie geweet het, dis sy wat in die bed gelê het nie, sou ek haar nie herken het nie. So opgeblaas was jy gewees, ou rosmannetjie. Hamster gesiggie. Ek weet nie wie van julle kyk Suits nie. Die series, daar's 'n prokureur Lois Lid. En ek het altyd gesê, hy lyk vir my soos 'n hamster. En ek het presies soos hy gelyk. My gesig is nou nog geswel, dis al bietjie minder geswel. Maar ek het nooit myself in die spieël gekyk nie, want hierdie gesig het net vetter en vetter en vetter geword. So, jou gesiggie lyk maar soos 'n hamster. In elk geval, blood works all good, sugar a little high, but normal occurrence when using cortisone and my type of cancer. Starting on glucophase. Port being inserted tomorrow morning, not sure what time. Chemo will start on Thursday, and if everything goes well, I will be discharged on Friday. Keeping on praying, we serve a powerful and mighty God, Chantel. Nou, ek het nie verder as daai sin 1 gekom nie. Ek het net gesien, 3 centimeter tumor is af na 1.2 centimeter. Luister so, en ek en Elaine, ons een vriendin, is asof ons die jackpot gewen het. Luister so, ons bel, en ons skree, en ons gil, en ons is bly, en sy sê, sy gaan hospitaal toe die aand, sy wil nagmaal bedien, is op haar hart, ek sê vir haar, ek gaan saam, ons celebrate groot. Maar ek sê vir haar, nie nagmaal nie, ons koop champagne. Dis nie, Elaine, nie ander die. Elaine is die verantwoordelike. Sy is die verantwoordelike in die vriendskap. Malletjie, verantwoordelike vriendin, wat ons 2 malletjies uit die tronk uithou. Egwel, ons toe non-alkoholiese druiwesap gevat, maar in champagne glase, dit was met me halfway, en daar's 'n fotootjie van die nagmaal, en ons het die broodjies het Elaine in hartjies uitgesny, ek weet nie die fotootjie daar kan sien nie.
So daar's 'n fotootjie wat sy vir ons sê, my antwoord natuurlik op haar nuus was, woohoo, wonderful news, God is good, en toe nou 'n fotootjie later gepost die aand van ons nagmaal wat ons toe saam gebruik het. Net om weer eens in daardie oomblik vir God die eer te gee. Want soms kry mense soveel goeie nuus dat jy is so dankbaar teenoor medikasie en dokters en tegnieke en you name it, dat jy vergeet wie regtig die een is wat die wonderwerke gedoen het. En dit was vir ons as vriendinne belangrik geweest net om in daai oomblik dit vas te vat en vir God die eer te gee, vir hom dankie te sê. Dit was 'n baie spesiale oomblik geweest. Nee, dit was regtig. Toe Anne die champagneglase uit haar handsak uithaal, toe sy lei weer net bang die susters kom en dit gooi ons uit die hospitaal uit op iets. Ons gesê, I'll bring you joy. Ja, en daarna na dit was dit die Color Conference geweest wat ons weer eens gegaan het en toe het ons weer eens die nagmaal gedoen en dit is so mooi, die Here sê, gebruik dit gereeld. Hy sê nie die eerste Sondag van die maand nie, hy sê nie een keer 'n jaar op 'n spesiale dag nie. Die woord sê gebruik dit gereeld. Met ander woorde, gereeld beteken soveel soos wat jy wil. As jy behoefte het om nagmaal elke dag van jou lewe te neem, en jy het nodig om aan God se beloftes herinner te word, dan doen jy dit. So 2 dae later, toe vat ek weer nagmaal, en ek het nou vertel vir Ronel, vir Ronel, toe sê ek vir hulle gesê, jy mag net die enetjie vat, en ek het weer, nou kan ek nie meer vat, want hulle gesê, ons mag net enetjie ekstra vat, en ek is na die tyd terug, en toe sê ek vir jou, ek het nog nagmaal nodig, jy verstaan nie, ek het dit baie gereeld nodig vir 'n vriendin van my, geef my nog daarvan. Dit was in die oudelike takeaway cups gewees. 10de April, Day 100 of 365, stuur ek vir hierdie deur. Nothing has been wasted. When you're a child of God, there's a lesson in everything, and He will turn it around for your good. En sy sê vir my, dis dag 100 van 365, en dit was die 10de April gewees. Dit was net vir my so 'n significant dag gewees met al die nuus wat ons gekry het, en die woord dat nothing has been wasted. Nie een asemteug nie een dag nie, alhoewel dinge op 'n stadium sleg gelyk het, nothing has been wasted. En sy bevestig dit in 'n WhatsApp vir my terug, en sy sê vir my, amen, I will be his testimony. En ek dink dis een van die redes, omdat jy ja gesê het, Here, ja, as U my deur hierdie seisoen neem, maak nie saak wat die uitslag is, I will be your testimony. En dit is my so mooi geweest dat, ten spyte van alles waardeur jy gegaan het, jy altyd gesê, Here, ek is steeds saam met U hier, en ek weet U is saam met my in hierdie journey. Vertel gou 'n bietjie tussenin, want ons was onder 'n wanindruk geweest. So ons het gesien, tumor is kleiner, nou is ons op die wendpad, van nou af is dit afdraande al die pad, maar jou chemo was toe nog nie klaar nie, jy is toe weer nog chemo, en dit gaan toe nog moeilik, en nog negatiewe simptome wat jy gehad het, effekte wat jy gehad het. Wat was daai seisoen tussenin? Wat was daai seisoen tussenin vir jou gewees? Kyk, na die bestraling is jy nooit regtig reg nie, dit vat maar 'n tydperk, ek is nou nog nie reg nie, jy kan sien ek kan nog nie trappe of iets klim nie. En die chemo verswak jou net verder, dit is, ek het die 12de April begin met die eerste enetjie, en die 13de Junie was my laaste een, en hulle toe weer MRI scan gevat na die laaste chemo, en dis wat die dokter vir my gesê het, op die 4de Julie het sy ingekom, ek was in die badkamer, ek was besig om tande te borsel, en die suster klop toe aan die deur en sê, dokter, die kaas hierso, en toe ek uitgaan, toe sit sy op 'n stoel met haar voete so op my bed, en ek stap na haar toe en ek sê vir haar, het jy jou rekenaar by jou? En sy sê ja, ek sê, het jy my uitslaag gekry? Sy sê ja, ek sê vir haar, en? Sy sê, jy is skoon. En ek het so vir haar gekyk en gedink, skoon? Jy het geweet, as 'n goeie kans vir krimping, maar skoon. En sy sê toe vir my, dit is 'n wonderwerk, want dit is die tweede keer in 28 jaar, wat sy sulke resultate het. Dit gebeur nie. Die radiasie het gewerk, en die chemo die res gedoen. So waar die radiasie die tumor gekrimp het, en van die swelling weggevat het die chemo, 4 chemosessies, het toe alles weggevat.
Daar's scar tissue en daar is nog swelling en goeders op die brein, maar daar's geen teken van kanker nie. Die kanker is alles weg. Toe het ek natuurlik bommelakiesies in die lig gemaak. En julle sien nou die krimping was ek so, en hierdie WhatsAppie kom deur, die 4de Julie. En sy sê, Chantel is so, ek weet as jy met haar praat, dan sê van, en dan kom die WhatsApp is so statig in haar Engels deur. Good evening, friends and family. Ja, dit gaan nou almal toe. Dit gaan nou malletjies toe en nou ernstige mense. Statig. Do you still believe in miracles? If not, I can testify it does. Was admitted to Panorama Medical Clinic yesterday, MRI scan done. My oncologist informed me today that according to the report received, the scar tissue is still visible, but the cancer is inactive. The cancer treatment has been resolved. What it means is from being told 6 weeks ago that I might still be alive by Christmas, I am today cancer free. Huh? Is it amazing? It was says that currently I'm having a blood transfusion. Rico wants another chemo treatment. Nog 'n keer kyk die vrouskanker skoon en die dokter wil nog chemo doen. So dis daai dokter Rico het nie ophou en nagehad nie. Sê hy toe nie. Ek kon die 16de Julie sien. Toe sê hy gesê daar's geen rede om chemo te doen nie. Want chemo help vir kanker, maar dit breek al jou ander selle af. Toe sê sy so daar is nie kanker nie, so sy sien nie die nut om nog chemo te doen nie. Want dit gaan my net seker maak, dit gaan geen verskil aan die kanker maak nie, want daar is nie kanker nie. So ek het toe nie die 16de Junie chemo gehad nie, my laaste een was die 13de Junie. Wat fantasties was, toe jy die goeie nuus gekry het, was jy my nie eers in die land gewees nie. Sy was saam met haar tannie oor see gewees, en jy ontvang die nuus dat jy is kankervry, en jy kan dit gaan deel met teens jou man en met Jenna, jou oudste dogter, maar jy mykie was nie eers daar gewees nie. Wat ervaar jy in jou, wanneer jy hoor van 'n doodsvonnis na, jy is gesond, God het jou genees? Tjoe, dit is 'n moeilike vraag. Jy is opgewonde, baie dankbaar, en alle eer aan God, maar die duiwel kom fluister heeltyd in jou oor, en sê vir jou, maar jy was al 'n vorige keer skoon, het dit 'n jaar en 'n half gehou, so wat is die kanse, laat dit kan terugkom? So dit is 'n stryd wat ek elke dag voer. Ek moet myself elke dag daaraan herinner, laat vir nou, is jy kankervry en die Here het jou genees. So jy probeer nie aan die toekoms dink, of aan enige negatiewe dinge dink, en ek vra elke dag om verskoning vir die Here, dat ek actually hom betwyfel, want hy het 'n wonderwerk gedoen, en ek moet net aan daardie wonderwerk vashou. Maar soos ek sê, die duiwel is baie lastig, en hy weet presies waar jou swakpunte is, en hy val jou baie aan jou swakpunte. Jy het ook skriffies gehad, wat jy deur jou journey gehad het, en ons het hulle op die skerm, en dit is goed wat jy in jou journey, terwyl jy tyd in die woord gespandeer het, gelees het en op gemediteer het, en ek wil tog vir jou herinner aan die skrifte en sê, weet jy wat, wanneer die duiwel kom, die vyand kom en vir jou leuns vertel, glo dit, lees dit, spreek dit oor jouself, want dit is die waarheid. Daar is, ek sê altyd vir mense, daar is feite is, soos byvoorbeeld, kom 5 Januarie, jy het kanker. Die waarheid is, God is die een wat genees. So as 'n groot verskil tussen feite en waarheid. En die waarheid is waarin ons in hierdie lewe moet vashou. Nie feite wat mense vir ons gee nie, maar die beloftes wat God in sy woord vir ons gegee het, is wat ons kardinaal aan kan bly glo, bly spreek, tot daar nie meer asem in ons liggame is nie. Is hierdie wat ons toekoms en wat ons hoop in lê, is God se beloftes dat hy die geneesheer is. En my gebed is regtig saam met jou, dat ons nog saam oud gaan raak. Ons gaan vir Eli nog baie in die oë sit. Baie goed doen, wat sy gaan dink, ag Here, hoekom het ek hierdie 2 vriendinne gekry? So nee, ek weet wat, ek sal saam, en as hy duiwel weer deurkom klop, bel my. Ek sal jou vinnig herinner, dat hy is meer blaf as binnegoed. Nee, verseker. Annedie, as ek op my siekste was, en jy hoor jou foon piep, en jy kan nie lekker sien nie, so jy tel die foon op, en alles blur, dan hoor ek net hierdie voice note. Hallo,
dis ek, Annadie. Dan sit sy jou sommer in 'n ander frame of mind. Jy's nie lus vir mense nie, jy's nie lus vir praat nie, dan hoor jy hierdie stemmetjie, dan dink jy net, okay Annadie, dis reg, ek sal regkom. En ons kon nie WhatsApp nie, want sy kon nie lees nie. So ons moes voice notes stuur, waaroor ek dankbaar is, want ek hou daarvan om voice notes te stuur. Dis baie maklik as jy verstaan, ja, as julle van julle het al van hulle by my gekry. Weet jy wat, ek wil afeindig en vir jou vra, as jy vanaand vir vrouens hier wat hoop nodig het, wat sê, yes, dis grait die Here het vir jou deurgekom, hy het nog nie vir my deurgekom nie. En ons het spesifiek navraag gehad om vanaand op te neem, want daar is mense daar buite wat tans kanker beveg, wat in die middel van hulle journey nog is, wat sê, Chantel, yes, jy het die einde van die tunnel gesien en daar was lig, maar ek sien nog niks in my tunnel nie. Ek is omring deur duisternis. Watter hoop, ek wil vir jou vra om 2 verskillende aspekte die vraag te beantwoord. 1, vir daardie persoon wat in siekte vasgevang is, wat vandag nog sukkel met kanker, wat môre dalk 'n chemosessie moet gaan bywoon. Watter boodskap sal jy graag vir daardie persoon wil gee? Om nooit hoop te verloor nie, en om die Here verantwoordelik te hou vir sy beloftes. Daar is sekere beloftes, en dit is wat ek oor en oor vir myself gesê het en vir hom gesê het. Hy soek ons lewe in oorvloed. Hoekom moet jy doodgaan van siekte? So daar's baie beloftes, ek sal 'n paar lees wat my staande gehou het. En jy weet, soos ek sê, mense dink altyd, jy kan nie met die Here daaroor praat nie, maar jy kan. En ek het hom heeltyd onthou van sy beloftes. En ek meen, as hy vir my iets beloof, dan moet hy mos deurkom. Anders is hy nie die God van beloftes nie, en hy is nie 'n pa nie. So hou vas daaraan en herinner die Here aan sy beloftes. Mattheus 19 vers 26, for people this is impossible, for God all things are possible. My favorite, en ek sien dit staan daar ook, Jeremia 29 vers 11. For I know the plans I have for you, plans for your welfare, not for disaster, to give you a future and hope. Nou, hy beloof my 'n future, so ek hou hom by dit. Ek hou hom by, het my dit beloof, ek soek 'n toekoms en ek sal bly hoop. Psalm 37 vers 4, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Matthew 9 verse 22, but Jesus turned and saw her. Have courage, daughter, He said, your faith has made you well. Psalm 91 vers 14, because she loves me, says the Lord, I will rescue her. I will protect her, for she acknowledges my name. Romeine 8 vers 28, dis Liesel's favorite. We know that all things work together for the good of those who love God, those who are called according to His purpose. Mark 11 verse 24, I tell you, all the things you pray and ask for, believe that you have received them, and you will have them. 2 Konings 20 vers 5, en dis my net so mooi. I've heard your prayers and I've seen your tears. I will heal you. So dis beloftes wat die Here in die Bybel gemaak het. So klou vas daaraan en herinner hom daaraan. Elke dag. 20 keer op 'n dag as dit moet. En dan die laaste enetjie wat vir my baie belangrik is Isaiah 60 verse 22. When the time is right, I, the Lord, will make it happen. Wanneer sy tyd reg is, nie ons tyd nie, sy tyd, wanneer dit reg is, sal hy dit laat gebeur. Amen. So dis beautiful en weer eens, jy kan alleenlik vir God herinner aan sy beloftes, as jy tyd spandeer in sy woord, en weet wat sy beloftes is. So ek wil julle encourage, spandeer tyd in die woord, gaan soek daar die beloftes, en hou God rekenbaar vir daardie woorde wat hy vir julle gegee het. En as jy met die vrouens hier net 'n word of encouragement moet gee, as jy moet sê 'n lewensles wat jy uit die hele journey in hierdie jaar, eintlik die afgelope 3 jaar geleer het, want 2016 was dit kanker, 2017
was dit jou voete, 2018 was dit weer kanker. Watter boodskap het jy vir die vrou wat vanaand hier sit? Don't ever underestimate the power of prayer. If it wasn't for prayer, I wouldn't have been sitting here today. And then life is fragile, precious, and unpredictable, and each day is a gift, not a given right. Tell your loved ones you love them every time you get the chance, and love them with everything you have, because tomorrow is not promised. It might not be there. Amen. Verskriklik baie dankie dat jy vanaand net jou storie met ons kom deel het. Ek weet is nog 'n tyd vir jou vorentoe. Alhoewel jy gesond is, het jy nog onttrekkingssimptome, is jou liggaam nog nie terug na waar hy was voor die kanker daar was nie. En weet dat ons as vriendinne en vroue van God saam met jou bid en jou opdra en jou alle goedheid en guns toewens. Baie dankie. Wil julle nie saam met my gou julle oë sluit en dan bid ons vir Chantel nie. Ek gaan nie by jou staan. Vader, baie dankie vir die absolute voorreg om vanaand nie net by 'n vriendin te mag staan nie, maar by 'n vrou van God. Dankie Vader vir 'n vrou wat gehoorsaam was aan u woord, om nie net te bly glo die Here, maar ook om hier te kan staan en te sê, dit is nie medikasie wat my gesond gemaak het nie, maar dit is God wat my aangeraak het. Vader, vanaand gee ons vir u al die eer en al die lof. Dankie dat u die God is wat steeds genees. Ek bid Here dat u met haar, met Teens, met Jenna en Jamaikie sal gaan en hulle nog nader as 'n gesin in mekaar sal bring. Dankie dat u hulle deur hierdie afgelope 3 jaar deurgedra het, dat u met hulle was elke oomblik van hierdie journey. Ek bid Here dat u die woord sal uitneem, dat u ander sal inspireer en bemoedig. Daar waar mense dalk na hierdie getuienis geluister het en sonder hoop gesit het, Here, bid ek dat u vir hulle nuwe hoop sal gee. Mag ons altyd vir u al die eer en al die lof gee. Dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Dan wil ek afeindig met 'n lekker happy song. Ek daai dag wat ek die blou pruik vir haar gestuur het en wat ek gesê het, ek wil daar kom ontvoer en wat ek in die kar gejive het op pad werk toe, een van daai oggende wat ek die voice note gestuur het, en hierdie liedjie op Radio Tygerberg gespeel, en dit was net wat ek nodig gehad om 'n huppel in my stap te gee. En soms het ons daardie huppel in ons stap nodig, net om ons weer te herinner dat weet wat, God is our lighthouse. And with God, all things are possible. Geniet hierdie song saam met ons. Baie dankie. In my wrestling and in my doubts, in my failures, you won't walk out. Your great love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Whoa, you are the peace in my troubled sea. In the silence, you won't let go. In the questions, your truth will hold. Your great love will lead me through. You are the peace in my troubled sea. Whoa, you are the peace in my troubled sea. My lighthouse, shining in the darkness, I will follow you. Oh, my lighthouse, I will trust the promise. You will carry me safe to shore.